Ons is goed daarmee om te weet, om kennis op te doen. Ons weet byvoorbeeld Jesus het 2000 jaar gelede vir ons gesterf en hy het op die derde dag weer opgestaan. Ja, jy het dit ook al 1000 keer gehoor en in hierdie tyd hoor jy hierdie boodskap op verskillende maniere. Jy weet dit. Maar het jy al regtig hierdie waarheid joune gemaak? Daarin gedink dat hy, as jy die enigste mens op aarde was, net vir jou sou sterf? Dat hy daar vanaf die kruis saggies op jou neergekyk het en gedink het, vir haar, vir hom is ek so lief. Ek gee my lewe vir hom of haar. Kom ek gee jou 'n paar sekondes om sommer net weer hierdie waarheid van jou kop tot in jou hart te laat afsak, sodat jou hart, jou wese regtig kan sien met hoeveel liefde God jou sien. Daar was 'n Vrydag wat hy met sagte oë na ons gekyk en vir ons gesterf het. En toe was daar 'n Sondag. Jy weet ook dat hy opgestaan het. Maar het jy hom al daar in die tuin gesien? Het jy al deur die misnevels van die oggend opgekyk en gehoor hoe hy jou naam roep? Hoe hy vir jou sê, ek hoor jou. Ek sien jou hier wees. Ek is in jou mens wees. Ek weet waar jy nou is. Hier is my hand. Kom ons word stil en fokus op ons verbeeldingswêreld, ons gedagtes op die aanhoor van ons naam wat hy roep. Ek wil jou aanmoedig om stil te word en in jou verbeeldingswêreld jou gedagtes te fokus op die man wat voor jou staan. Sien in jou geestesoë hoe hy sy hand vir jou uitsteek, jou optel, styf teen hom vashou en vir jou sê, jy is myne en ek sal jou tot in ewigheid nooit alleen laat nie. Om ons hart, ons lewe, ons strewe en ons sterwe aan God toe te wy, moet ons soms onsself net eers leegmaak van onsself, sodat hy kan wees. Soos I.D. Du Plessis skryf, eers as ek myself verloor, word in die trillende ruim gehoor jou donker, passievolle stem, gemartelde van Bethlehem. Mag hierdie tyd vir jou anders wees, omdat jy regtig die oë van jou Here op jou sien. Sy uitgestrekte deurboorde hande om jou voel, omdat jy sy hartklop teen jou bors voel en beleef dat hy jou teer vashou. Hoe sy hart in joune klop en joune in syne. Kom ons bid. O Here Jesus, hier is ek. Hier is U. Hier is ons saam. Vandag en môre en altyd. Dankie daarvoor. Amen.